Goeie môre. Ek het viroggend vir jou absolute goeie nuus. Ek wil graag 'n gedeelte lees uit Handelinge uh hoofstuk 1. Handelinge hoofstuk 1. Kom ek kry gou hier Afrikaans. Afrikaanse vertaling. Julle sal nie glo nie gister ek het so gesukkel met die klank um en ek dink van julle sou kon hoor partykeer die klank so bietjie gehaak in my vorige boodskappe. Ek was vir ure en ure besig op die ouën vandag moes ek die rekenaar oordoon, al die programme oorlaai en Dit klink nou beter. So, uh ek glo vandag se boodskap gaan mooi duidelik uitkom. Uh, handelinge 1. Hierdie is nou net nadat Jesus opgestaan het uit die dode. Hy verskyn aan sy disippels en hy man, hy praat met hulle oor die koninkryk van God en al hierdie wonderlike dinge. En hulle kom toe die Jode en hulle sê toe toe hulle bymekaar kom, kom ons vra Jesus iets. En dis wat hulle hom vra. Hulle sê: "Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig?" So wat hy wat hulle basies sê is, Here, dit hier is hierdie nou die tyd wanneer u die Jode gaan verlos van die Romeinse onderdrukking waar u weer gaan waar ons gaan sien dat die tempel 100% reg is en dat die alles rondom die Joodse koninkryk dan nou weer reg is waar hulle 'n nasie op hulle eie gaan wees en waar nie onder verdrukking gaan staan uh, onder enige volk nie. Hallo, is dit nou die tyd? Here, is hierdie tyd. Is dit nou die tyd? Hy het opgestaan uit die uit die uit die dood en nou het ons nou weet ons Here is hierdie nou u politieke beweegrede waarin u nou alles gaan kom regmaak. Hoor wat sê Jesus vir hulle. <laughs> Hoor wat sê Jesus vir hulle. En hierdie is vir my so fenomenaal uh um, wanneer ek dit hoor veral in die lig miskien nou so baie gefokus op ons nie maar veral nie lig van die amerikaners met hulle politiek hulle hierdie wat ek oorbedien vandag sal nou perfek pas vir hulle pas soos 'n handskoen maar ons kan dit ook van toepassing maak op ons hy sê hierop uh en hy antwoord hulle dit is nie uh, dit kom nie jy toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Nou daardie is 'n kruisverwysing van Daniël hoofstuk 2 vers 21 en ek wil dit vir jou lees. Ek gaan dit in Engels lees. Hy sê and he changes God, changes the times and the seasons and he removes kings and set up kings. En dan is daar 'n dubbelpunt wat verduidelik wat dit beteken uh wanneer hy koningsplase en konings wegneem. Hy sê um ekskuus tog Ek ek het dit nou verkeerd gelees hier. Kom ek lees dit weer. And he changes the times and the seasons in on dubbelpunt wat verduidelik wat times and seasons beteken. He removes kings and sets kings. Is dit nie wonderlik nie? So hy sê dat times and seasons verwys na die plasing van konings in die wegneem van konings. En vandag se so daaders is nie eintlik nie konings nie, ons is net maar presidente. Uh ons gaan eintlik vir die Here vra nou, Here, is dit nou die tyd wanneer u hierdie president gaan plaas en die ander gaan uitneem sodat ons as Christene kan oorneem hier in die wêreld. En dan sê Jesus vir ons, hey, dit is nie vir jou om hierdie goed te weet nie. Maar wat met jou sal gebeur? Kom ek sê vir jou waarmee jy jouself kan bepaal en hoe dit gaan werk vir jou? Vers 8: Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en dan sal julle getuies wees in Jeruselem, sowel as in Judea en Samaria en tot aan die uiterstes van die aarde van wat? Van Jesus. Wat sal die getuienis wees? Ons lees verder in Handelinge dat hulle was getuies dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Wat beteken het dat Jesus, en ek het dit gister gesê, Jesus die persoon wat op die aarde gelewe het 2000 jaar terug, was doodgemaak? Johannes ja, was baie hartseer daaroor. Maar toe hy opgestaan uit die dode en angehou met sy bediening op die aarde. Hy is as mens in die hemel ingeneem vir 'n sekere tyd, maar sy gees is op die aarde uitgestort en hy is nog steeds besig om te werk vandag. En ons is nou deel van sy koninkryk. Dit is hoe dit werk. So ons bepaal ons nie meer so baie met watter koning is nou volgende aan beheer en watter een nie en dan worry ons ons dood oor watter een nou in beheer gaan wees of nie. Hey, ons is besig. Ons is deel van 'n koninkryk wat groter is as daardie goed. Maar Bertie, maar wat van ons wil 'n stabiele toekoms hê? Ons wil weet dat ons kinders en hulle kinders 'n stabiele toekoms hê. Die Bybel sê baie duidelik. Hy sê sê vir hulle wat in hierdie wêreld is dat hulle nie hulle hoop moet plaas op geld en die stabiliteit van die dinge van hierdie wêreld nie, want dit is onstabiel. So ek het vir jou baie goeie nuus. Weet jy wat kan jy verwag vir die toekoms rondom finansies? Onstabiliteit. Dit kan jy verwag. Dit was so van Adam af tot nou en dit gaan nie anders wees vir ons nie. Die vyand wil altyd vir ons kom Helene vertel en vir hom sê: "Luister man, weet wat, daar's absolute stabiliteit rondom finansies, daar's absolute stabiliteit polities, ons moet net hierdie paar dinge regkry, dan sal dit so wees." Die geskiedenis het vir ons gewys dat dit nie so kan wees nie. God het ons gewaarsku dat dit nie so kan wees nie. Alwaar daar absolute stabiliteit is, waar lewe vir ewig is, is in Jesus Christus. So soos ons mense sal sê agmaal Bertie jy's nou so 'n volstryse en jy druk nou net jou kop uh, in die sand of jou kop in 'n gat. Man, ek het dit nou eendag so gesplaas. As ek my kop in 'n gat druk, dan is dit in die graf van Jesus Christus waarin ek sien die man het opgestaan en hierdie opgestane Jesus heers nou in my lewe en binne en te midde van 'n onstabiele wêreld sien ek dat God nog steeds voorsien dat God nog steeds daar is dat ek onder die ou Suid-Afrika onder die nuwe Suid-Afrika uh, of ek in Malawi is en of ek in Zambia is, maar ek in Uganda is vind ek 'n glimlag op my gesig wat gebore is vanuit die openbaring dat ek deel is van 'n nuwe koninkryk. Weet jy die feit die die dag toe ek besef man hierdie tye en seisoene en plasing van konings en wie se volgende beere wie nie het het niks met my te doen nie. Ek het nie ek hoef nie te worry oor wie die volgende een is nie. Daardie sê ek nie as jy 'n kruisie wil gaan trek, gaan trek om nie. Maar dit is nie vir ons om bekommerd te wees oor daardie goed nie. Die oomblik toe ek besef ek hoef myself nie meer te bekommer oor dit nie. Toe dink ek ewer skielik so uh hoe kan ek sê baie keer as jy jou rekenaar se hardeskyf vol is en jy defrag om en jy uh, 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 maak hom bietjie skoon en so dan het jy weer so 60% 70% spasie op die hardeskyf ewe skielik het ons so 80% hardeskyf spasie in ons brein want ons ons het hom so vol gemaak met gemors in plaas van om hom vol te maak met ons sal die gees ontvang en getuies wees van die opstanding van Jesus Christus deur tekens en wonders deur uh die vrug van die gees in ons lewe liefde vir mekaar die kerk wat vir mekaar omgee en hierdie boodskap verkondig maar Bertie dit is nie hoe die wêreld werk nie jy wil die wêreld nou onder te bodraai Maar dis presies wat hulle Paulus van aangeklaate gesê het, he turns the world upside down. He's coming and he's declaring a man who died and rose again as the Lord of earth. Dit is presies wat dit is en dit het die vroeë kerk krag gegee. Ja, dit was 'n uh, hulle, hulle was ook erg versoek deur die uh, politesie van daardie tyd want hulle boodskap was ons het 'n ander koning. Ons respekteer julle, maar ons heerskappy, ons in hierdie wêreld lewe onder 'n ander heerskappy. Dankie dat ek julle vandag kon bedien met hierdie gedagte en ek bid dat jy dit biddend sal oor dink en dat dit jou hart sal aanraak. Die Here seën jou.